Hallo maats. Hallo julle. My naam sal as Arney. Hallo Arney. Jo, Arney het dan goeie manier. Ag, dankie hoor. Ja, mens moet dit sê. Hoekom? Want baie mense sê nie vir mense dat jy goeie maniere het nie. En dan dink jy dis alles net verniet. Ja, ek het ook altyd so gedink. En toe verander my hele hart. Toe verander jou hele hart. Ja. Hoekom het jou hart verander, Arney? O, daar in Amerika, nee? Ja, daar waar jy eers gebly het. Ja, daar is mense baie stout. Is mense baie stout? Ja, daar al die kinders. Ja, so jy was ook baie stout. Ja, ek was die voorbok gewees. Die voorbokkie? Ja, ek was baie stout. En wat het verander, Arney? O, hier, by julle is alles anders. Is alles anders? Ja, alles. Soos wat? O, hier kry mens baie liefde. Kry mens baie liefde? Ja, mens kry baie liefde. Is dit so? Ja, en dit verander 'n mens se hele hart. O ja? Ja, 'n mens wil nie meer stout wees nie. Ja, so 'n mens wil nie stout wees nie en dis die liefde wat dit alles verander. Ja, dis asof ek vir Jesus ontmoet het hierso. Vir Jesus ontmoet het? Ja, want hy is mos liefde. Ja, hy is liefde, maats, en hy verander ons heeltemal met sy liefde. Ja, hy maak alles sagter. Ja, hy maak alles sagter en hy maak ons beter. Ja. Arney? Ja? Oom Paulus praat daarvan in Romeine 1. Romeine 1? Ja, Romeine 1 vers 1 tot 7 sê hy, ons is geroep. Ja? Om kinders van God te wees. Ja, sê hy dit net so? Hy sê nee. Ons is geroep om aan Jesus Christus te behoort. Ai, dis lekker. Dis sy liefde wat ons verander. Ja, dis sy liefde wat ons verander en Kersfees. Ja, o, dis lekker. Ja, Kersfees is lekker. En dis waar ons agterkom dat Jesus net liefde is. Ja, hy is net liefde. Ja. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U liefde is. Dankie vir Kersfees en dankie dat ons kan sien U is vol liefde. Verander my hart. Ek wil soet wees net vir U. Amen. Net vir U. Amen. Ja, net so. Nou ja, geseënde Kersfees julle. Geseënde Kersfees.